Goeiemôre Henny. Ja, môre Fanny. Ja, die internetduiwel het weer hierso toegeslaan toe ons dit die minste verwag. Dit lyk vir my dit is maar hoe dinge werk. En in besigheid is die een ding is as ons nie aanpasbaar is nie, wat is ons? Ja, dis waar. Ja, Fanny, baie dankie. Baie jammer vir die oponthoud en vir u wat ingeskakel is, baie welkom. Ja, ek is bevoorreg vanoggend om saam met my kollega Fanny Cronje hier te sit en te gesels oor hierdie regering van nasionale eenheid wat ons wat ons nou onlangs in die lewe gesien kom het en en waartoe dit potensieel op pad is. Maar ek dink Fanny, jy's die kundige op hierdie gebied, so ek gee vir jou geleentheid om met ons mense te gesels, ja. Baie dankie Henny, dis vir my 'n groot plesier en ek hoop daar's 'n paar mense wat kyk en wat iets hieruit kan leer. En van die perspektief af na die regering van nasionale eenheid moet mens eers kyk uit die makro-oogpunt uit. Die makro-oogpunt is die kabinet wat nou saamgestel is. En dan moet mens kyk, die groot belangrikste ding hier is natuurlik die ekonomiese aanslag, die wat ons wil en wat ons nie wil nie. Nou hier's twee rigtings wat loop en dit is die een van die voormalige dominante party wat nou minder dominant is. En hulle rigting is natuurlik 'n staatgeleide ekonomie. Dit sê staatintervensie of staatsinmenging. Die nuwe ouens wat dan nou praat en wat dan nou ingekom het, die 12 of 11 eintlik van die 32 ministers, is dan die wat meer glo in die markgerigte ekonomie. Dit wil sê dat die staat nie moet inmeng nie. Die staat moet wel die infrastruktuur, die struktuur skep dat die privaat die mark kan gedei. Nou hier's 'n paar goed wat hier 'n rol speel. Die eerste ding wat ek dink ons mekaar moet sê is dat die ANC se intellektuele kapitaal lê by die SAKP. Die SAKP is natuurlik absoluut staatsinmenging gebaseer en sal Hulle is so gee. sosialisties. Ja, so hulle gee dit basies vir die ANC. Die tweede een is die beïnvloedingsrol. Nou hier speel die beïnvloedingsrol as die vakbonde. Kusatu speel 'n baie groot rol. En dis nou die sogenaamde peoples wat verteenwoordig word deur Kusatu, die werkersklas. Kom ons praat nie van die werklooses nie, want hulle verteenwoordig hulle nie, maar in 'n geval. So wat gebeur het is for the people is die woorde wat gebruik word deur ouens soos Kusatu, hulle is daar for the people. Dit het nou verander na for some of the people en dis die SAKP se invloed. Dit wil sê die SAKP sê omdat ons, of dan die ANC, wat dan die groepering is, julle verteenwoordig, weet ons beter as julle, ons sal julle verteenwoordig en doen wat goed is. En dis waar die hele ding verkeerd gegaan het, dis waar die hele kadergedrewe ekonomie ontstaan het, en natuurlik die gepaardgaande kaderontplooiing, wat ons almal weet wat se skade dit aangerig het. Die ander kant van die muntstuk is nou waar die DA en die Vryheidsfront Plus en Inkatha 'n rol kan speel, is natuurlik deur die markgerigte ekonomie daarin te bring. Een van die groot kritiek wat gelewer word deur hierdie ouens is natuurlik dat die staat in hierdie model moet eintlik net die infrastruktuur skep, dat dit gedoen kan word en dan infrastruktuur in stand hou. Nou die mislukking van die ekonomiese beleid en van die staat was die infrastruktuur in standhouding, dit weet ons. Ons het dit gesien na Eskom en ons het dit gesien by Transnet en ons sien dit by water ensovoorts. So daardie deel, selfs binne hulle eie model, is nie gepleeg nie. Die gevolg hiervan is natuurlik dat en ek gaan die hele tyd Eskom as 'n voorbeeld gebruik wat gebeur kan word. Maar kom ons kyk vinnig na die ministers, die 5 ministers binne die ekonomiese cluster wat hulle noem, almal van die ANC af en daar die SAKP dink ek 'n beduidende rol gespeel. Daar's wel 2 adjunkministers. Die adjunkminister van Handel en Nywerheid en die adjunkminister as aan een ook van Finansies, hulle is 2. So die rolle wat hulle kan speel. Maar kom ons kyk, wat kan hierdie ouens doen? En nie voor ek by dit kom, wil ek net 'n ander aspek hier bybring, wat miskien kan belangrik wees, en dis die kultuuraspek, of die benaderingsaspek, en dis die Afrika kultuur teenoor die westerse kultuur. Nou, albei het goeie en albei het slegte punte. Die Afrika kultuur is mensegerig, wat goed is. Ek meen, ons moet met mekaar praat. Die westerse kultuur is uitkomsgerig, is doelwitte moet bereik word ensovoorts. En dis nou waar ek dink waar daar 'n klein probleempie ontstaan het. So die Afrika kultuur, en ek gaan dit verduidelik aan die hand van
kom ons noem dit 'n sê jaareindfunksie wat gereël word. Die Afrika kultuur sal hulle sê, kom ons kry almal bymekaar. En ons sit almal in ons gesels en dis wonderlik want dit is nie gedoen eintlik in die westerse kultuur nie. Dis die Ubuntu gedagte wat skitterend is. Die westerse kultuur, uitkomsgerig, kom ons kry die plek, kom ons kry die ete reg, hoeveel stoele en tafels daar moet wees ensovoorts. En die uitgeleese gaste. En die uitgeleese gaste. Nou om die twee te trou, want die probleem met die Afrika kultuur is dit hou daarop. Ons het nou gesels en alles, maar dan en mense kan dit sien in al die groen skrifte en wit skrifte en al die goed skitterende dokumente en dan hou dit op. Dit word nie deurgevoer nie. En dis waar die westerse wat hopelik deur hierdie ander 11 ministers gebring word kan aanvullend wees tot daardie probleem van uitvoering van beleid wat ons weet wat 'n groot probleem is. So mense hoop daarvoor dat en dis waar ek dink waar beïnvloeding kan 'n rol speel. Daai beïnvloeding eerder deur hierdie 11 ministers en die paar adjunkministers gedoen word eerder as iemand soos Kusatu wat dan ook 'n sosialistiese agenda het. So dit kan baie positief word as dit reg hanteer word. Maar goed, kom ons kyk vinnig wat die ministers doen. Daar's vir my 3 of 4 baie belangrike ministeriële posisies wat in hierdie mense se hande is. En ek weet almal kla en sê dis nie regtig beduidend nie, maar dit kan wees. Dis binnelandse sake en ons sien die minister het reeds begin met die regte goed daar. Probeer die toue verkort. Kry jou stelsel so dat jou toue verkort want dis frustrasies. Kry jou immigrante storie reg, jou onwettige en jou wettige immigrante. Laat daar duidelike skeislyne is. Laat ek en jy wat 'n besigheid het weet wie kan ons in diens neem en wie kan ons nie in diens neem nie, wat is nodig. Die tweede een is natuurlik basiese onderwys. Ek sien vanoggend die nuwe minister het reeds gesê dat die Bella wetgewing moet teruggaan, maar dis nie vir my die belangrikste nie. Wat sê ons altyd vir mekaar? Die onderwys moet regkom want jy moet opgeleide mense in die ekonomie instoot. En ons weet dit is nie reg nie. So die begroting moet reg aangepas word dat jy kan nuwe skole bou, dat dit kan ontwikkel word, maar kwalitatief jou onderwysers ontwikkel word, dat daar ordentlike onderwysers is en hoe dit ook al gedoen moet word, daai begrotingsaanpassings moet dus gebeur dat jy of dit deur colleges is en of dit deur addisionele opleiding is, maar dat jy kwaliteit mense het wat die vakke doen en ons weet almal dit is waar daar 'n probleem gelê word. Die derde een wat ons hiervan praat is natuurlik landbou en meneer Steenhuisen het ook reeds gesê dat hulle gaan kyk na nuwe markte, hulle gaan kyk na Afrika. Dis goed wat al jare gesê word uit die privaat sektor en uit die landbou uit. Fanny, net gou vinnig hier, dis nou meneer John Deere Dis net hy John Deere Steenhuisen homself. Maar dit is belangrik. Die landbou self het baie goed op hulle eie gedoen, maar as hulle ondersteuning van die regering kry om hierdie uitvoermarkte verder te ontwikkel, kan dit net goed wees en dit sal werk skep, want die landbou is een van die grootste werkskeppers wat daar is. En dan natuurlik die rol wat Steenhuisen gaan speel. En onthou die PAC se man sit by grondhervorming in terme van om daardie wetgewing, en dit sal beduidende argumente wees en harde, rowwe onderhandeling verg, maar om daardie grondonteiening sonder vergoeding reg te kry. Ek sê nie dit moet nie gebeur nie, maar dit moet reg gebeur. En natuurlik die grootste grondbesitter is die staat. Die staat sal moet begin om sy eie grond bietjie te gebruik vir hierdie mense sonder om altyd die skuld op die boere ensovoorts te pak. Ja, dis natuurlik die staat en sy trawante Eskom en al die ander. Absoluut. Absoluut. En die derde punt wat hieruit voortvloei is hoe kry mens dit dat die kapitaliste of dat die markgerigte individue iets kan regkry? Hoe kan hulle invloed uitoefen? Nou hier sit eintlik baie maklik dink ek, want die staat het wat ook al gebeur het of hoe dit ook al gebeur het reeds beweeg in die rigting van privatisering, samewerking met die privaat sektor. So daai deurtjie is oopgemaak. So ons moet nou amper sal ek sê daai deur oop skop vanuit 'n besigheidsoogpunt en daarin kom, want jy het nou die kans, hulle wil privaat privaat markte toelaat of saam met die privaat sektor werk, gebruik dit. Kyk wat het in Eskom gebeur. En ek gaan terug as ek sê na Eskom toe. In Eskom hierdie 100 dae of wat ook al wat ons nie meer load shedding of beurtkrag het nie. Een van die groot redes is omdat mense hulle eie energie bronne opgesit het, self energie opwek. So die Eskom het nie meer so baie nodig nie. Die gevolg daarvan is hy is ook geforseer, want die president was toe geforseer om groter kapasiteit toe te laat op dakke ensovoorts, sonkrag ensovoorts. So dit was een van die maniere en dit is wat aanhoudend moet gebeur. Dit is 'n lang proses en dit gaan tyd vat, maar dit is die paadjie wat gestap moet word. Hou jy die deur oop, jou voet is in, nou moet jy daai deur stadig maar seker oopdruk. En
dis nie noodwendig, moet dit alles markgerig wees nie. Byvoorbeeld transmissie, kan jy by Eskom los, want daar is struktuur, dis infrastruktuur, ontwikkeling en infrastruktuur wat gehou moet word, of wat in stand gehou moet word. So dit is daar en dit moet gebruik word. So jy reeds besig om te privatiseer, is vir my 'n vreeslike lelike woord, om die privaat sektor betrokke te kry, basies by opwekking, en dan by verspreiding wat nou nog oop is. Dit kan daar kan dit 'n samewerkingsmodel wees, soos wat die regering graag wil hê. So jy kan eintlik die regering, dis die vorige regering, jy kan eintlik ondersteun hulle gedagtes en hom dan net in die regte pad, in die regte wyse druk. Die laaste ding hierby wat vir my uiters belangrik is die sogenaamde ding van rompslomp of red tape. Nou dis die ou op die straat, die besigheid op die straat se grootste probleem. Rompslomp ontstaan waarskynlik hoofsaaklik vanweë die hele kaderbeleid wat plaasgevind het. Dit wil sê om die staat die leidende rol of 'n staatgeleide ekonomie te hê, word hierdie goed geskep om seker te maak dat die staat dit wel kan beheer. As 'n mens dan nou stadig maar seker in hierdie rigting begin beweer dat jy die privaat sektor, as ek dit so mag noem, inbring, dan kan mens al meer en meer wegkom van hierdie geskepte rompslomp, want rompslomp, red tape, is geskep. Dis deur die staat geskep om seker te maak dat hulle eie beskerm word en die kaders en al die goed, maar ook hulle beleid beskerm word. So daar's 'n afbrekingswerk wat oor 'n tyd gaan plaasvind, maar ek sien die glas eerder halfvol as half leeg. Ek is oortuig daarvan dat dit kan gebeur met goeie onderhandeling. Kom ons kyk net vinnig na die rol van adjunkministers, en hierdie is my ook belangrik, want by adjunkministers het jy natuurlik die handel en nywerheid en jy het finansies. Nou, die minister gaan al die sê, maar hy sal dit in oorleg moet doen, met die adjunkminister, met die hoof van die departement, met die voorsitter van die portefeuljekomitee, en ons hoop daar kan dalk iets uitkom wat ook in die kant toe gaan. So, daar gaan ook hard onderhandel moet word, en dit reggestel moet word. Ek dink die minister van onderwys, Gwarube, het dit baie mooi hanteer, deur te sê, sy gaan nie sê wat is fout met die wetgewing, hy moet net terugverwys word, parlement toe die Bela wetgewing, en dit moet reggestel word, dat die in ag geneem word, dat die kundiges gesê word. Dis skitterende strategie, en sy kritiseer nie direk nie. So, die ondersteunende rol wat gespeel moet word deur effektief te wees, deur rompslomp uit te skakel, deur daardie departemente wat beheer word effektief te maak. Samewerkende regering wat Inkatha se persoon het, Glabi, as ek reg uitspreek, is basies het hy nou gesê dat die munisipaliteite wat nie werk nie, moet hulle daai ouens nuwe verkiesings hou vir daai amptenare en nuwe ouens aanstel. Dis die pad om te loop. Dis die pad hoe ons Suid-Afrika kan regmaak. So, die mense wat sê ons kan nie 'n rol speel, of ons, die oppositie wat dan die markgerigte is, waar ons besigheidmense vandaan kom, kan nie 'n rol speel nie. Ek dink julle is verkeerd. Daar kan 'n rol speel word. Dit is miskien 'n langer en 'n ander pad as gaan nie môre reg wees nie. Maar ek dink hier's 'n baie belangrike rol te speel vir hierdie markgerigte georiënteerde politici, die 11 ministers en die paar adjunkministers, om 'n beïnvloedingsrol, daai beïnvloedingsrol van Kusatu oor te neem en die beïnvloeding stadig maar seker te vat na die markgerigte. En dis maklik want die ANC is reeds in daai rigting op pad, of hulle sê, dit sê jy kan hulle uitsprake gebruik om dit ver te vat. Ek sien die ANC, die Forum, die dominante party, as ek dit dan so mag noem, die minder dominante party nou. So, en dis van my kant af dink ek hoe mens die ding moet hanteer en hoe dit hanteer kan word. Van jou kant af gaan jy ons bietjie meer op die grond vat. Ja, voor ek jou grond toe vat, Fanie, sê gou vir my, hoe sien jy, ek moet nou vir Fanie baie krediet gee, want toe in aanloop tot die nasionale verkiesing, het ons uit die aard van die saak baie gereeld in die kantoor en met verskeie rolspelers en assosiate van tyd tot tyd redelike in diepte en soms nogal opgewekte gesprekke gehad oor die politieke pad wat voorlê, hoe die ANC as regerende party gaan vaar in die verkiesings, hoe kom ons sê linkse partye gaan vaar en sekere neutrale partye. Maar en Fanie se vooruitskatting het 100% waar geword. So ek gee dit vir hom as 'n krediet hier in die openbaar, ek het dit al vir hom persoonlik ook gesê. So sy gevoel was 100% in die kol. Maar Fanie, nou gaan ek jou op die spot sit. Okay. Wat voorsien jy in terme van die provinsiale of die plaaslike verkiesings wat in die volgende, wat oor 18 maande
2026. Hoe sien jy dit uitspeel in vergelyking met wat die resultate was van die nasionale verkiesing? Ek dink 'n tendens is gevestig weg van die regerende party af. Of dit noodwendig na die, kom ons noem hulle die privaat sektor gedrewe partye is, en of dit miskien na die ander kant toe is, hoewel ek dink die ander kant is nie so erg nie, die EFF-MK party nie. So ek dink die tendens is gevestig en dit gaan net versnel. En ek dink dit is baie belangrik dat as jy in hierdie 18 maande, die paar ministers wat daar is so aan hierdie werk goed doen, dat mense kan sien, binnelandse sake, shucks, ek staan nie meer in lang toue nie, iets werk. Ja. En ons kan dit net aan iemand toeskryf. Ja. Dan gaan jy op plaaslike vlak baie meer begin sien dat dit wegswaai van die ou kaderbeheerde munisipaliteite hopelik af gaan wees. So ja, ek is opgewonde. Ek dink 2026, ek het voor die tyd vir almal gesê dat 2024 gaan dalk nie heeltemal dit veroorsaak nie. En ek was effe verkeerd want dit het al, maar ek het altyd sê 2026 gaan die skeiding in Suid-Afrika wees. Dan 'n laaste vraag van my kant af, voordat ek nou my paar pennies in die spreekwoordelike pot sit. Fanny, is ek verkeerd as ek sê dat die oppositiepartye het Trojaanse perd taktiek gevolg om die regering van die dag te bestorm? Ja, hulle het seker, ek meen die koalisie voor die tyd wat gestig was, het dalk in daardie rigting beweeg. Ek dink die probleem bly steeds, dis politici. Elkeen wil maar sy eie ding doen en my wyse ou vader het altyd gesê 'n politikus werk net vir hierdie klein sakkie. Niks anders nie, dis deur die bank so. Maar ek dink tog dat in terme van vestiging van waardes, en dit moet al meer word, het hulle al nader gekom aan iets wat vir almal aanvaarbaar is, en dis soos hulle maar uiteengesit het. So was selfs ouens soos wat uiteenlopend is, soos die Freedom Front Plus en Inkatha, by mekaar kan kom en om sekere beginsels kan koördineer. Ek meen, ons het KwaZulu-Natal nou gekry, waar die koalisie nou regeer, hoop net met een setel, so hulle kan baie maklik probleem maak, maar dis baie beter as Gauteng, waar die ANC met 'n minderheid regeer, 34% van die dinge is regeer, ek meen, daar gaan probleme kom, so dit gaan prettig raak daar. So, ja, ek dink, hulle het, Trojaanse perd is dalk die sterkste, maar hulle het beslis 'n ding daar gestel wat momentum begin kry en wat dalk nou meer momentum met die nuwe RNE kan kry. Ja. Nee, dis baie dankie. Ons gaan ek gaan so 'n paar woorde gesels en dan sal ons wanneer ek nou klaar is, dan gee ons geleentheid vir vrae. Jy kan die vrae vir ons stuur op die Facebookblad en dan sal ons probeer om dit te antwoord. So jy kan net op die kommentaar net jou vraag stel. Ja, Fanny, dankie vir jou insette. Ek weet ek kon jou nog 'n paar vrae probeer vra om jou strikvrae te vra. maar ek gaan nou nie dit doen vandag nie. Strikvrae is goed want dit laat mens dink. Ja, nee, absoluut. Maar jy wil nie dink hier voor 'n groep mense noodwendig verkeerd dink nie. Ja. Weet jy, Fanny, ek dink jy sal ook onthou, en nou gee ons op 'n manier ons ouderdomme weg, want destyds het ons nie 'n ding soos 'n webinar geken nie. Ja. Ten beste het ons fisies seminare bygewoon, en toe dit natuurlik 'n mooi naam gekry, werkswinkels, en voor dit was dit kongresse gewees, daar's nou nog seker kongresse, maar er was nooit aanlyn nie en er was nooit webinar nie. En daar was 'n persoonlike kontak gewees tussen die paneel van sprekers en dan die gehoor wat sit by langwerpige tafeltjies met 'n glasie water en 'n bakkie met wat is dit, minte of sweeties in en so. Peanuts. En dan het die spreker nou een na die ander opgekom en die spreker het gewoonlik begin met 'n grappie of ietsie ligs. Onthou jy? Om daai ysbreker te wees. Nou, ek het dit nou nie net nou begin nie, want ons het 'n ysbreker gehad deur die tegnologie wat ons 'n bietjie vasgevat het. Maar dit sal verbeter, moenie worry nie. Maar ek wil by jou begin met 'n sake storie. Ja, doen dit. Dit is 'n bietjie aangepas van 'n ander een af, maar
hierdie jong man, kom ons sê dit is 'n jong man. Ek is nou nie seksisties as ek dit sê nie, dit kan 'n jong dame ook wees, maar vir vandag, 'n jong man met entrepreneuriese denke, hy is so 30 jaar oud en hy wil en droom daarvan wil 'n onderneming of 'n besigheid soos hulle nou in Afrikaans dit noem begin. En die eerste ding wat hy doen is hy gaan kyk in die geel bladsye, aanlyn natuurlik, nie die fisiese een nie, en hy sien daar is 'n besigheidsguru. Hy bel die besigheidsguru, nee, hy WhatsApp hom. Hy sê vir hom, hy moet hom help. En die besigheidsguru kry hom in die stad, en hy vat hom daar na 'n gebou toe. En hy sê vir hom, hy is 'n gebou met 4 vloere. Dit noem ons die vinnige besigheidsgebou. En op elke vloer is daar spesifieke besighede met spesifieke kwaliteite en spesifieke vereistes en spesifieke uitkomste, winsgewendheid ensovoorts. Maar dis vir jou as entrepreneur om te besluit watter vloer jy kies. En dan as jy daai vloer kies, dan kry jy daai besigheid en jy is aan die gang. Die jong man stap in, neem die huiser, kom by die eerste vloer, daar voor hy kan natuurlik nou nie ingaan nie, maar in die voorportaal van die eerste vloer is daar 'n aantekenbord en daarop staan geskryf, op hierdie vloer is daar klein besighede. Normaalweg in die kleinhandel of in die klein dienste industrie en jou maandelikse wins is so tussen 15 en 25.000 rand per maand. Ja, en die ou ding, nee genade, dis dan te min, ek wil nie so min geld werkie. En hy druk die knoppie, gaan op na die tweede vloer toe. Kom by die tweede vloer se portaal, weer hierso is 'n aantekenbord, daar staan geskrywe, op hierdie vloer is daar klein tot medium grootte ondernemings. Hierso is baie verskillende diensorganisasies, hierso is kleinhandel, hierso is invoer en uitvoer, en ja, jou verwagte inkomste profiel hierso is so 30 na 40.000 rand per maand. Ja, sê wag 'n bietjie, hier raak dit nou goed. Maar ek wonder, ek gaan die derde vloer op probeer, en ek gaan op. Kom by die derde vloer se portaal, weer vorentoe nou kan ingaan, hier is die bord, en op die bord staan, hierdie is prima besighede. Goeie besighede met goeie geskiedenis, lang geskiedenis van winsgewendheid en opbrengs, jou potensiële inkomste hierso ten minste 60.000 rand per maand. En die ou dink by homself, daar is nou nog een vloer oor. Hy dink, jene, hy sê, ek sal hom, hy druk hy knoppie, en hy gaan op na die 4de vloer toe. En hy kom by die 4de vloer se portaal, en hierso is 'n bord, en die bord sê, jy moes een van die ander vloere gekies het. Klaar, alles verby. The moral of the story is, geen besigheid kan oornag tot sukses spring nie. Geen entrepreneur kan oornag van een vlak tot 'n 4de vlak van winsgewendheid net spring nie. Tensy jy Bitcoin nou smokkel of wat ook al, maar ons gaan nou nie daartoe. Ek praat van gewone besighede wat ons normale besigheid. Sogenaamde normale besigheid. Alhoewel die normaal is ook besig om 'n nuwe normaal te kry. So, en daai jong man is uit die aard van die saak gesnoeker en hy is daar weg, leë hande. Maar waartoe is ek op pad? Fanny, ek gaan nou miskien net so 'n bietjie met ons Engelse vriende ook gesels. The whole premise that Fani was talking about, especially in terms of the local government elections coming up, and the catchphrases coalition and cooperation, is really applicable to our local and regional businesses as well. Because it is there that the real growth of our South African economy is taking place. Yes, the government needs to have a stimulated environment, and the government needs to broaden
let's call it the shackles of doing business, both in terms from a labor point of view right through to tax relief, and to create the scene where entrepreneurs can flourish, can take on the first floor and the second floor, and eventually end up on the third floor with excellent financial results. In fact, Fani, what's concerning to me is that since 1998, we have seen a 56% reduction of listed companies on the Johannesburg Stock Exchange. 56% of the JSE companies has either went belly up, or they have simply delisted. And if you go on to Business News and several of our business publications, you'll see that there's almost every month there are several listed companies that have started the process of delisting. Continuing process. Yeah, and it's not necessarily because they are in financial difficulty. It's because they wish to offer their shareholders the maximum benefit of that process. Yes, there are obviously cases where financial difficulty force them into business rescue, which inevitably leads, in most cases, to liquidation. But what I'm trying to say is the small and medium business is the future of our economy, that we all know that, but it's also the future of our government. What I mean by that is that the small and medium business becomes the real influencer when it comes to the politics. It's the small and medium business that becomes the influencer on our local politicians in meeting, in getting involved, in addressing issues with local politicians to stimulate and rectify the business environment on a micro level, but that goes through to national level as well. There are several organized business organizations, but that, having said that, that's something we can come back to. Die belangrike ding is, weet jy Fani, hierdie ding wat ons vashak op dat 'n maatskappy slegs groot gaan wees wanneer daar 'n genoteerde maatskappy is ongelukkig in my opinie heeltemal oor it's inflated, soos die Engelsman sal sê. Met ander woorde, ons sien 'n situasie waar selfs die Altex wat vroeër geskep is, het dit tussen 2003 en 2008. Waar is dit vandag? Dit bestaan nie. Ja. So, en ons is op 'n punt waar ons moet kyk, hoe hanteer ons besigheid in samewerking met die regering op die pad vorentoe. Daarmee begin ek met 'n paar punte van. Die eerste ding is, ons moet aanvaar dat daar 'n versnelling van vaardighede is. Van het sopas genoem dat daar 'n versnelling van vaardighede in die regering, omrede daar nou mense in poste geplaas is of verkies is en geplaas is wat werklik kapasiteit in terme van vaardighede het en wat dan nie voorheen was nie. Die regering van nasionale eenheid het ewe skielik vaardigheid bekom deur hierdie koalisie en samewerkende regering. En ons het daai soortgelyke program in ons eie ondernemings nodig. Ons grootste probleem is ek vat byvoorbeeld, ek gesels verlede week met 'n persoon wat 'n redelike groot besigheid bestuur, maar wat direk vir my sê nie van hierdie elektroniese goed, soos hy nou sê, en sosiale media en daai dinge wil ek niks van weet nie, dis my assistent se werk. Fout. Absoluut. As jy jou vaardigheid, as jy wil hê jou personeel moet 'n kultuur van vaardigheidsontwikkeling hê, moet dit by jou begin. Die leier, dit beteken, jy sal moet kyk na jou indiensnemings vereistes ook. Ons kan nie mense in diens neem, met alle respek, wat nie elke blokkie van jou vaardigheidsbehoefte
'n regmerkie gee nie. Dis waar. En die dag van baadjies vir boeties, of boeties vir baadjies, hoe noem jy dit, is in die aard van die saak Kader rondplooiing. is verby. So werksmagbeplanning dink ek, selfs vir die kleinste van ondernemings, is baie belangrik. Gister, praktiese voorbeeld, gister het ons 'n gesprek oor moontlike internskap by Approach. Ons het 'n gesprek daaroor gehad, ons kan iemand inbring wat 'n student is, met wat 'n internskap hier kan kom doen. Maar soos my kollega vir my sê, wat moet die persoon doen? Presies. Ons kan iemand inbring wat hier rond sit, en wat die ligte werkies doen, en ons moet werk uitdink vir die persoon. Dit is verkeerd. Ongeag of dit internskap of uitvoerende beampte se pos is. Jou werksmagbeplanning en uitvoering is kritiek in hierdie tye waarin ons lewe, en veral indien jy wil aanpas by die snellende verandering wat ons uit die hart van die saak wat 'n feit is. Daar's 'n ander ding, Fanie, waarin ons dink ek gereeld oor praat ook hier by Approach, en dit is kapitaal. En ja, ons moet nou terug te kom by die regering van nasionale eenheid, of by die regering, punt. Hulle kapitaal kom uit ons sakke uit. Ja. Oorwegend. Maar ek praat nie net van rand en sent nie. Ek praat van mensekapitaal. Om te belê in jou personeel, om te belê in jouself. Al is jy 'n eenmansaak, kom dit terug daarby dat jy moet jouself, en weer eens kom dit terug by vaardighede en bekwaamhede. Jy moet jouself ten volle, ten beste gaan bekwaam. Ons het 'n assosiaat, ek gaan nou nie name noem nie, wat alles wat hy aanpak in terme van sy passie, volg hy met oorgawe na. Of dit nou fotografie is, dan sorg hy dat hy die beste bekwaamheid, die beste toerusting en die beste hoeveelheid tyd daarin spandeer, sodat hy sy vaardigheidsvlak kan vat van die eerste vloer van daai spreekwoordelike gebou tot by die 3de vloer. En ek dink dis daar iets rondom daai mentaliteit wat soms kort kom in ons ondernemings. Dit is iets van daai mentaliteit wat nou beginne plaasvind in die regering met die kapasiteit wat bygevoeg is. En daarom het hulle ons ondersteuning nodig. Maar hoe ondersteun ons? Nie net deur die belasting wat ons betaal nie, maar ook op ons plaaslike betrokkenheid, op streeksbetrokkenheid, en as jy die kapasiteit het, op nasionale betrokkenheid. Met ander woorde, by jou kamers van handel en nywerheid, by jou gemeenskap, op jou streekstrukture. Ek gaan nou nie die instansie se name noem nie, dan doen ek nou uit die hart van die saak bemarking. Maar betrokkenheid gee vir jou 'n plek om jou stem te lewer. Daar waar jy jou stem lewer, gee vir daai instansie, wat 'n sakeverteenwoordigende instansie moet wees, of kan wees, die mandaat om besigheid se belang verder te eskaleer en hoër te gaan verteenwoordig. Fanie, dit is, ek gaan volstaan met dit, ek dink ek het 'n klomp pitkos heen en weer gegooi, en dit is belangrik, ek dink dat ons wel die draad spreekwoordelik terugtrek na hierdie vonkprop toe, daar waar jy nou gepraat het oor die belangrikheid van juis die regering van nasionale eenheid, die belangrikheid van die koalisie wat daartoe gelei het, maar ook die belangrikheid van 'n gees van samewerkende geleenthede. Dis die saakmakende een. Ons gaan nou 'n bietjie 'n paar Ja, ons vrae gaan nou, antwoord. hier is nou 'n klompie vrae wat deurgekom het. Ja. Fanie, kan ek vir jou lees? Ja, jy mag. Okay, die eerste ene is van Mike Visser. Hy vra, kan die nuwe politieke bedeling mettertyd die uitvloei van oorseese kapitaal, soos byvoorbeeld Shell, keer en terselfdertyd nuwe buitelandse belegging stimuleer en intrek? Ek dink absoluut so. Ek dink indien ons nou daai lang pad loop van die beïnvloedingsrol waar die privaat sektor meer en meer betrokke raak, en ek sê nie oorneem nie, let wel, ek sê betrokke raak, daai samewerkende gedagte waartoe jy verwys het.
dit skep standvastigheid, dit skep sekerheid. Dis wat buitelandse beleggers wil hê. Die Shells en die BP's het gebeur, of hulle sal terugkom, ek weet nie. Destyds het dit ook gebeur met toe Engen daar gesit is en Engen het op sy eie aangaan. So dit kan ook gebeur. Maar ek dink wat wel kan gebeur, is dat dit wel gestop kan word. Jy gaan nie meer so baie kry nie, en dan dat hy stadig om sal draai en meer groot internasionale besighede dalk weer kan belê, Suid-Afrika weer as winsgewend sien. Dit hang van ons af. Ons moet Suid-Afrika winsgewend maak, en dit lê by wat Henny gesê het, ook op die plaaslike vlak en die besigheid op plaaslike vlak, dat jy daar in jou eie omgewing as 'n besigheidsman ook 'n verskil maak. En daar's klomp inisiatiewe aan die gang. Ons is betrokke by inisiatief Durban Will Connect, wat dan mense bymekaar sit, juis om byvoorbeeld te kyk as daar paaie stikkend is of slaggate is, dat ons kyk en dat ons dan dit rapporteer na die regte ou toe, dat ou dit by die regte instansie regmaak. Sê al daardie tipe goed. En vir die buitelandse ou, julle dink hulle sien dit nie. Hulle weet van dit. Hulle sien dit. Hulle kom dit agter. So dis vir my baie belangrik. Yeah, Mike, if I can also just put my penny again, add my penny to the pot. We must remember that companies like Shell, they also go through a change of their business model, and they get to the point where de-investing from or withdrawing in certain aspects from a country or region is not necessarily always because of bad risk or a lack of financial viability, but it is also due to changes in the business model of that particular company. Having said that, you've got the call centers, for argument's sake, that relocated on a large scale to certain eastern countries, but there's also a huge move towards South Africa. And now if we take the online sales, without naming, there are a number of international role players that are now establishing their regional head office in South Africa. In fact, in Cape Town. So for Cape Town. So ja, so daar's 'n hele party faktore wat 'n rol speel. En ek dink ons moet die opskrifte wat baie keer in die pers verskyn is baie keer misleidend. Want as 'n mens regtig gaan kyk na die inhoudelike, dan verskil dit van die opskrif. En in Shell se geval is dit juis een van daai probleme. En nie, kan ek net ook ons nog 'n 5 sent in die pot gooi. Ja, maar ek moet sê hierdie pot, ek wil die pot groot genoeg. Dit is 'n groot pot. Maar dit gaan basies oor die vertrekpunt, en ek het iets in Marula Media ook op 'n kol daaroor skryf van die media en akademici. En dit gaan na die twee stroom wat ek heel in die begin na verwys het, tussen die markgerigte ekonomie en die staatsgerigte of staatsgeleide ekonomie. En dit tel baie waai te ou van wat jou agtergrond is, waarvan jy kom, wat die narratief is wat jy verteenwoordig, wat jy uitkom. Ja. Ek kan nie Khayelitsha se ou wat daar sukkel verstaan ooit nie. Ek kan probeer, maar ek kan nie regtig nie. Net daai ou self kan verstaan waar hy is, net so min as wat hy kan verstaan waar ek is. En ek dink dit moet ons agneem, en ek dink die media mis dit baie keer daar, want hulle het 'n sekere narratief wat hulle uitdra, en ek praat nie nou van die fake news deel nie, ek praat nou van mense wat op die feite is, en al die feite doen, maar dan sit hulle iets daaraan, hulle sien dit uit hulle oogpunt, en dit word dan so vertolk en weergegee. So dit moet mense ook onthou, en dis wat Henny hierna verwys het met die Shell onttrekking, so die media wat Suid-Afrika sleg sien, wat hulle anders verkeerd gaan, sal dit anders stel, as die media wat dan meer Henny se standpunt sal volg, van dis nie noodwendig oor slegte besigheid, daar's ander faktore ook, so en 'n mens moet dit ook altyd in gedagte hou. Kom ons hoor gou by ons uitvoerende vervaardiger of daar nog vrae is. Reg, Fanie, ek dink dan is ons gereed om af te sluit. Ja. Baie dankie van my kant af, Fanie, vir jou voorbereiding. En ons waardeer dit opreg, en my uitnodiging aan elkeen wat kyk en luister is, ons besef nie die waarde van politieke risiko
analise of raad nie. En totdat ons meer begin delf, en ek nooi jou uit, gaan lees 'n bietjie op oor die waarde van politieke risiko-analisering vir jou besigheid, vir jou onderneming, vir jou instansie, selfs vir jou kerk. Gaan lees 'n bietjie op daaroor. En dit is wat Fanie werklik waar by ons wil tuisbring, is dat ons moet 'n ingesteldheid hê van, dit is nie net finansiële sake wat ontleed moet word nie. Ja, dit moet. En dis ook nie net balansstate en kontantvloeie wat ontleed en geïnterpreteer moet word nie. Dis 'n gegewe. Maar die politieke of die sosio-politieke omgewing waarin ons besigheid probeer bedryf, het net so kernelement geword soos wat grondstowwe, vervoer en energie is. En Fanie, baie dankie ook vir jou klarigheid. Baie dankie daarvoor. Rondom dit. Dankie. Ja, en dan wag, ons het nog een vraagie Fanie, hoe kan politieke risikobeplanning investeerders van die buiteland help? Dis eintlik baie eenvoudig. Investeerders van die buiteland wil weet, dis 'n eksterne faktor, die politieke omgewing, hoe stabiel is dit? Want as 'n politieke omgewing stabiel is, dan weet hulle dat hulle geld is veilig, hulle belegging is veilig. Geen mens gaan in 'n plek geld belê wat jy nie weet wat gaan gebeur nie. Sê dit is uiters belangrik vir buitelandse investeerders om daardie gerusstelling te hê en die ware feite te hê rondom die politieke situasie en wat hulle praat van die SWOT al in analise is, nee, strengths, weaknesses, opportunities and threats, wat dit alles behels. En dit is alles goed wat mense uit 'n politieke analise oogpunt sal weergee vir enige voornemende buitelandse belegging wat kyk na dit. So ja, baie belangrik. Dankie Fanie, dankie dat jy ingeskakel het. Hou gerus Approach Profit Manager se blad dop, of beter nog, gaan like ons page en ons het ook 'n YouTube kanaal, gaan kyk gerus daarso en teken in. En ons sal jou binnekort met 'n nuwe webinar, vars webinar, op tyd verras. Daar sê baie dankie. Fanie, jy kan maar groet as jy ook. Dankie, ek groet jou.